Goeienaand, vrienden. Baie welkom bij hierdie geleentheid. We sommer so in die, amper in die middel van die week op het donderdag aand net saam dink oor besonder die werk van die Heilige Gees. Ons is eintlik elke Sondag met God drie enig bezig. Nee, Vader, Seun en Heilige Gees. En so in ons geloofstraditie is die klem op spesifieke viering van sekere dae nie so groot nie. En toch is het besonder dat ons het kan doen. En is nie asof ons dit nie op die ander dag doen nie, ons moet dit toch onthou, elke Sondag is Paasfees en Kersfees en Pinksters Sondag en Opstanding Sondag, ons vier dit eindelijk elke Sondag, maar dit is besonders as ons net een bykie kan focus, en dit is wat ons vanavond wil doen, ons wil denk oor die werk van die Heilige Gees in besonder, in een korterig vir my standaarde oordenking, uit Petrus oor die werk van die Heilige Gees, en ons hoop, dit is rarig opbouwend vir elkeen van ons. Ons gaan begin die net sommer saam met mekaar te bid en te vra vir die Here se seënende teenwoordigheid by ons en dat hy vir ons sal lei en dan gaan ons saam met mekaar sing en dan gaan ons dink uit sy woord en ons gaan weer saam met mekaar sing en bid vir sy seën. Die eenvoudige liturgie vanaand. So kom ons raak vir 'n oomblik stil en dan bid ons saam. Here, baie dankie vir die voorreg om in u teenwoordigheid te kom, net wanneer ons ons oë toemaak. U beloof dat wat twee of drie in die naam is, daar is u self, u lei vir ons, u rig vir ons, u los vir ons nie. U het gekom, Heer Jesus, binne in hierdie wêreld in, om ons weer u eiendom te maak, om ons te red. En Heilige Gees, u is by ons teenwoordig. God drie enig, ons prys en ons loof en ons eer u. En ons bid dat u met u seën teenwoordig sal wees nou as ons u ontmoet, as ons u loof en prys en as ons saam luister na u woord. Hoor ons as ons dit bid, hoor ons as ons sing tot die eer, onderrig ons, leer ons, lei ons. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons sing, sing saam met mekaar. Ons gaan die Here loof met die volgende lied. Gaan saam sing uit liedboek 454, die eerste drie verse, om mee weg te spring. Kom ons sing dit saam, liedboek 454, vers 1 tot vers 3. Hierdie twee verse vir ons baie pertinent dat die Heilige Gees die woord vir ons oopbreek, en is een van die kenmerke van die Gees, dat hy altyd deur sy woord werk, wat hy geïnspireer het, wat ons het in geskrewe vorm, maar wat lewendig word
wanneer die Gees hierdie woorde oopbreek, en dit is wat ons voor, dit is ook ons gebed nou, voordat ons luister, saam luister na die Here se woord. So kom ons sing dit bidend saam. Van God wat in my woon, breek die woord vir my. Gees van God wat in my woon, kom en heilig my. Troos my, sterk my, leer my, lei my. Gees van God, kom my, lig my, breek die woord. Van God wat levend maak, vul my meer en meer. Gees van God wat levend maak, vorm my tot U eer. Troos my, sterk my, leer my, lei my. Gees van God vul my al meer, ek wil op hierdie koue Mei wintersdag saam met julle dink oor 'n warm onderwerp, 'n hartswarm onderwerp, en dit is die Heilige Gees. Ons dink in hierdie week aan die uitstorting van die Heilige Gees. Sondag wat kom is Pinkster Sondag. Ons het nou 'n klomp goedjies, ons is besig met Petrus en ons het ook 'n dag van verootmoediging op Sondag wat deur ons kerkverband uitgeroep is. Maar ek dink dit sluit alles aan by hierdie onderwerp, die Heilige Gees se werk, en ek wil dit vanoggend begin deur ons net te herinner aan wat ons bely. Hier is vir my een van die mooiste, eenvoudigste belydenisse van ons kerk in die Heidelbergse Katekismus, as dit sê: wat glo jy van die Heilige Gees? So wat glo jy van die Heilige Gees? En hier is ons belydenis. Ten eerste is hy saam met die Vader en die Seun ware en ewige God. As ek mooi geluister het, gaan Dominee Joab Sondag aand bietjie daaroor saam met ons dink. Ten tweede is hy aan my gegee, is weer hierdie persoonlike gedagte van die Katekismus. Ek het die Heilige Gees ontvang sodat hy my deur 'n ware geloof van Christus al sy weldade laat deel kry, dat hy my troos en vir ewig by my bly. Nou, ons gaan dan hierdie aandag gee en dalk terugkom hiernatoe, maar veral dan aan die hand van Petrus, hierdie boek wat ons op die oomblik, of hierdie brief wat Petrus geskryf het vir hierdie vreemdelinge en bywoners in Klein-Asië, hierdie gemeente wat verspreid is en wat deur regtig 'n moeilike swaar kry vervolging gaan, kom praat hy. En ek hoop julle het al raak gesien in die prediking wat ons gehad het, maar ook en wat nog kom, dat die Heilige Gees 'n baie pertinente rol speel. En ons gaan sommer aan die hand daarvan net dink oor die werk van die Heilige Gees. Ons gaan letterlik net 'n paar verse uit Petrus lees. Die beste is as jy jou Bybel saam met my oopmaak. Pos gou dalk die video, maak die Bybel saam met my oop. Die eerste brief aan Petrus is die nuwe of die 83 vertaling op my in my Bybel bladsy 269, né? So luister hoe begin Petrus hierdie brief. Sê van Petrus, apostel van Jesus Christus, aan die uitverkorenes van God, vreemdelinge in die wêreld wat verspreid woon in die provinsies Pontus, Galasië, Kappadosië, Asië en Bitinië. Soos God die Vader dit vooraf bestem het, het hy julle uitverkies en deur die Heilige Gees afgesonder om aan hom gehoorsaam te wees en besprinkel te word met die bloed van Jesus Christus. Mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees. Kan jy sien die werk van die drie eenheid al hierso? God die Vader het ons uitgekies, ons is uitverkorenes van hom, en hy het dit vooraf bestem dat ons deur die Heilige Gees afgesonder, een kant gesit word, geheilig, heilig gemaak word, daar is die werk van die Heilige Gees, om gehoorsaam te wees en besprinkel te word met die bloed van Jesus, skoon gewas, rein gewas. Maar dink net daaroor, hier is die van die grootste werk van die Heilige Gees, is om ons vir God
af te sonder. Dit het hy vir my kom doen. Dis een van die weldade van Jesus, om my deur Jesus se kruisdood en opstanding in my plek vir God een kant te sit, af te sonder. En dan, die gedagte hier is ook om ons meer en meer soos ons Here Jesus te maak. Dis die werk van die Gees. Hy maak my en jou deel van Godse grote plan, deel van sy koninkryk, en hy maak my en jou, hy heilig, hy sonder ons af, om meer en meer soos Jesus te word. Baie groot werk van die Heilige Gees, wat 'n gawe, wat 'n warm maak ding in my hart, om sê, dis waarom die Gees besig is in my lewe. Nou, ons tweede vraag is net gewoon, hoe doen hy dit? En dit kom ook baie duidelik in Petrus aan die orde, hoofstuk 1 vers 10, eindelijk tot en met vers 12, luister, die profete was opgewonde oor dit wat die Heilige Gees met ons kom doen het, oor Jesus' koms in hierdie wêreld, en maar hulle het dit maar net gedeeltelik verstaan, luister hierna, so in die verband met hierdie saligheid, hierdie verlossing, en die profete, wat die genade verkondig het, wat vir julle bestem is, deeglik en noukeurig ondersoek ingestel, die Gees van Christus, wat in hulle was, het vooruit verkondig, dat Christus moet ly, en daarna verheerlik moet word, en hulle het probeer naspeur wat die tyd en die omstandighede sou wees wat die Gees bedoel het. Aan hulle is geopenbaar dat wat hulle geprofeteer het nie vir hulle self bedoel is nie, maar vir julle. Nou het die wat die evangelie aan julle verkondig het, dit aan julle bekend gemaak deur die Heilige Gees wat van die hemel afgestuur is. Dis dinge waaraan selfs die engele begeerig is om insig te kry. Hoe werk die Heilige Gees? Hoe sonder hy ons vir God af? Hoe sit hy ons een kant? Wel, hierdie sê baie duidelik, hy het in die profete gewerk, en dit is deur die Heilige Gees, dat hulle in die toekoms ingesien het, en gesien het wat aan die kom is, die boodskap van die evangelie is aan die kom, en toe het hy in mense soos Petrus en die apostels gewerk, dis die Gees se groot werk, om te verkondig, om die woord van die goeie nuus van Jesus, dat hy in ons plek doodgegaan het, en opgestaan het, en vir ons die lewe kom skenk het, en dat ons deel is van God se groot plan, en dat hy met ons op pad is, dat hy sy koninkryk gaan laat kom deur in ons te werk, en deur sy kerk te vestig, en uiteindelik deur Jesus wat weerkom, en die nuwe hemel en aarde opsluit, dis die Gees wat hierdie verkondig, en wat hierdie in ons lewens indra en uitdra. So, hoe werk die Gees? Wel, hy sonder ons vir God af, maar hy doen dit deur die goeie nuus aan ons te verkondig, die goeie nuus van die evangelie van Jesus Christus in ons harte in te dra. So die Gees in hierdie boek, hierdie boodskap, die woord van God werk altyd saam met mekaar. Dis wat Petrus hier vir ons wil kom wys. En die groot werk wat hy natuurlik heel eerste in ons doen, kry ons in hoofstuk 1 vers 23 en tot vers 25, nou die Gees word nie genoem nie, maar luister hoekom ek sê, dit is steeds die werk van die Gees, dit daar staan, julle is immers weergebore, so wat die Heilige Gees moet kom doen om ons vir God af te sonder, is 'n groot wonderwerk, hy moet ons, wat geestelik dood was, lewend maak, hy moet ons nuut maak, hy moet ons laat asemhaal, hy moet ons oë oop maak, om God te sien, hy moet ons oë oop maak, om ons voor God te verootmoedig, ons sonde raak te sien, hy moet 'n lus en 'n ywer in ons harte werk, om hierdie wil, ou wil, wat teen God in opstand was, ombuig, so dat ons vir God wil dien, en vir hom wil gehoorsaam, en na hom toe wil draai, so luister, hier staan vers 23, hoofstuk 1 vers 23, julle is immers wedergebore, nie uit onverganklike saad nie, maar uit, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike saad, die lewende en die ewige woord van God. Die skrif sê, die mens is soos gras, en al sy pracht soos 'n veldblom, gras verdor en die blom val af, dis hoe ons is, nee, net so kom 'n virus, en dit krap alles deur mekaar, en dreig om ons lewe af te sny, ons is soos stof, ons is soos gras, maar die woord van die Here bly ewig, en hierdie woord is nou in ons deur die Gees, hierdie woord het ons lewendig gemaak, en hierdie woord is die evangelie wat aan julle verkondig is, kan jy sien, die Gees sonder ons vir God af, maak ons heilig, hy doen dit deur die woord, die boodskap van die evangelie, hy werk wedergeboorte in ons harte, maak ons wat dood is, geestelik lewendig. Nou vriende, hierdie werk van die Heilige Gees word so baie onderspeeld ten koste van dit waaraan Petrus ook raak, ek dink die gawes van die Gees, die feit dat die Gees gawes skenk, nou weer eens hier in hoofstuk 4 vers 10,
word die gees nie genoem nie, maar die veronderstelling is duidelijk, en die rest van die Bybel is duidelijk, dat dit is ook die geese werk, nee, wat gawes gee. Luister wat skryf Petrus in hoofstuk 4 vers 10 tot vers 11, nee, hy sê, as goeie bedienaars van die veelvoudige genade van God, hierdie genade op genade, hierdie genade wat elke aspek van ons levens raak, elke deelkie hier en nou, nie net eendag nie, maar rarig ook hier en nou ons levens raak, as goeie bedienaars, ons is bedienaars van die veelvoudige genade van God, ons is elkeen geroep om meer soos Jesus te word en die goeie nuus uit te dra en die heerlijkheid van God te verkondig, as goeie bedienaars van die veelvoudige genade van God, moet elkeen naamate hy in genade gawe ontvang het, die ander een dien. As iemand die gawe ontvang het om te preek, moet God deur hom aan die woord kom. As het is om die gemeente te dien, moet hy dien met die krag wat God verleen. So moet julle God in alles verheerlik deur Jesus Christus, aan wie die heerlikheid en die krag behoort, tot in alle ewigheid. Amen. Petrus sal oproep, nee. Maar hier is dit baie duidelik, dat die gees, soos wat hy in Korintiërs en elders sê, gees kom gee gawes tot opbou van die gemeente, en hy gee gawes vir hierdie mense wat hy nie kon maak het en wederbaar het en wat hy levendig gemaak het, kom gee hy gawes nie om hulle self te verheerlik nie. Dis ook om baie keer sal mense sê, maar ja, die belydenisskrifte spandeer so min tyd aan die werk van die Heilige Gees, maar ek dink dis omdat daar so een sin van eenvoud is in die Gees se hele bediening. Die Gees stel homself nooit op die voorgrond nie. Hy werk altyd om God, om Jesus voorop te stel, en om die kerk te bou, en God die Vader te verheerlik, dit is waarvoor die Gees geroep is, dit is die Gees se werk, en so hier sien ons het weer, gawes wat die Gees kom gee, nie so dat ek, dit gaan nie oor my belewenis daarvan, of oor hoe dit my op die voorgrond plaas nie, dit gaan in werklikheid daaroor, dat die Gees die gemeente opbou, en verheerlik en God verheerlik deur hierdie gawes wat hy vir ons gee. So ja, hy gee gawes, maar kan julle sien, dis maar 'n deeltjie van die Gees se werk. Ons moet dit nie onderbeklem toe nie, maar ons moet ook dit nie oorbeklem toe nie, want die Gees sonder ons vir God af. Die Gees werk deur die boodskap van die evangelie wat aan ons verkondig word en wat ons hoor as ons Bybel lees en persoonlike stilte uit het en saam met mekaar kom. En die Gees gee gawes tot opbou van die gemeente en tot verheerliking van God die Vader. En dan, ons belydenis het so mooi gesê, dat die Gees ons troos en altyd by ons bly. En hoor hier die laaste mooi gedagtes rondom die Gees in Petrus, vers 14 van hoofstuk 4. Geseend is julle wanneer julle beledig word terwille van die naam van Christus. Dis 'n bewys dat die Gees aan wie die heerlikheid behoort, die Gees van God, op julle bly. Vriende, ons kan as gelowiges swaar kry in hierdie wêreld en dit kan baie keer ook so wees dat ons swaar kry pertinent is omdat ons getrou aan Jesus wil wees, soos hierdie gelowiges vir wie Petrus hier skryf. En nou wat hy hier kom doen is sê, wel, as julle slegte dinge uit die mond van mense om julle hoor, oor wie julle is, omdat julle Christen is, onthou wat die Gees oor julle sê, julle die Gees wat op julle is, en weet julle wie is hierdie Gees, dis die Gees van heerlikheid, en heerlikheid is daai ding wat ons laat loof en prys, nee, as ons 'n goeie atleet sien, of 'n mooi muziekstuk hoor, of 'n prachtige tuin sien, dan sê ons, joh, ongelooflik, kom kyk hoe heerlik is, kom kyk hoe wonderlik is hierdie gawe, of hierdie talent, of hierdie mooi prentjie, of hierdie muziekstuk is heerlik in my ore, nou ons het die Gees van heerlikheid, die Gees wat die wonder, die heerlikheid in ons na vore bring, waarmee God ons geskaap het, so as mense my beledig en slegte dinge oor my sê, dan sê Petrus, onthou, julle die Gees van heerlikheid, die Gees van wat Jesus vir julle uitwys as die heerlikheid onder die heerlikheid, die heerlikste van alle wesens, en julle deel in daai heerlikheid, julle daai Gees wat vir julle kom sê, julle is kosbaar, julle is afgesonder vir God, julle behoort aan God, dis die troos, dis die nabyheid van die Gees wat dit doen, en luister hoe sluit Petrus dan weer af, weer met die gedagte van die drie enige God wat aan die werk is, God die Vader, vers 10, hoofstuk 5 vers 10, wat alle genade gee, wat julle geroep het om aan Christus Jesus deel te aan sy ewige heerlikheid, sal julle, nadat julle kort tydjie gelei het, self weer oprig en julle moedig, sterk en standvastig maak aan hom behoort die krag tot in ewigheid.
weer in voor die Gees se naam nie genoem nie, nee, het staan nie pertinent die Gees nie, maar ons het nou net gehoor, hy is die Gees van die heerlikheid, en God het ons geroep om in Jesus deel te hê aan sy ewige heerlikheid, so wie se werk is dit om ons sterk en moedig en standvastig te maak, wel die Heilige Gees wat by ons is, wat in ons is, wat ons troos, wat vir ewig by ons bly, sê ons belydenis. Dit is ons hoop, dit is ons troos, ook in hierdie tyd wat ons regtig deur uitdagende tye gaan. So ek hoop jy sien saam met my die Heilige Gees se kragtige werk om, hy het my en jou kom afsonder vir God, hy heilig ons vir God, hy werk deur sy woord en gees voortdurend. Elke keer as hierdie evangelie gepreek word, as ek het oordink, as ek twyfel en die gees kom herinner my aan 'n teksvers of aan 'n preek of aan die waarheid van hierdie woord, aan wie Jesus was en wat hy vir my kom doen het, is hy aan die werk. Hy het my lewendig gemaak, so die lewe, die geestelike lewe wat in my is, kom nie vir myself nie, is deur die werk van die gees. Hy gee my as 'n gawe vir my gemeente, en ek en jy moet gaan dink, is hoe wil hy ook in hierdie tyd ons gebruik om ons gemeente op te bou en te dienend besig te wees, om hom te verheerlik. En dis die gees van die heerlikheid, wat die heel tyd my kom herinner daan, dat ek wat Thomas is, wat so baie gebrokenheid en stikken het, aan God behoort en in Jesus se heerlikheid gaan deel. Dis die gees wat dit in my werk is, hy wat my moedig, sterk en standvastig maak, weer eens nie los van die Bybel nie, deur sy woord. So vriende, as jy wil deel in die werk van die gees, as jy onseker daaroor is, gaan bidend na die Bybel toe, dis sy woord, dis wat hy geïnspireer het. Dis hoe hy jou gaan herinner dat jy vir God afgesonder is. Dis hoe hy in jou gaan werk en met jou gaan praat, is deur sy lewende woord. Dis hoe hy jou gaan wys hoe hy jou gee as 'n gawe ook vir jou gemeenskap, jou klein groep, jou gemeente, ons gemeente hier en nou en vir sy koninkryk in die wêreld. En hy sal, soos wat jy besig is met die woord, vir jou herinner dat jy deel in daai heerlikheid en hy sal jou weer sterk en moedig en standvastig maak in sy krag. Kom ons prys God, kom ons loof hom vir die werk van die Heilige Gees, ook in hierdie week, en soos wat ons opgewonde raak oor wat Sondag kom, en soos weer deur Petrus gaan dink, en as ons onsself voor God gaan verootmoedig, aan hom alle lof, alle eer, alle heerlikheid. Amen. Kom ons reageer op die woord van die Here, voordat ons saam mekaar bid vir sy seun. Kom ons sing hierdie liedboek 438 vers 1 en vers 2. Ons bid vir die Here se seënende teenwoordigheid saam met ons, dat hy vir ons sal leer en lei. Kom ons dank hom vir sy gees. En ons vra die Heilige Gees om regtig vir ons hierdie waarhede oor homself in ons lewens in te dra. Kom ons bid saam. Vader, ons eer en loof U, soos ons in die begin gesing het en ook met hierdie lied. Dank ons U, Vader, dat U in die eerste plek ons Here Jesus gestuur het na hierdie aarde toe. Here Jesus, dat van U self en ons Vader die Heilige Gees gekom het. En Heilige Gees, dat U inderdaad die een is wat ons afsonder, ons heilig, ons vir U en vir God drie-enig afsonder en ons meer en meer soos Jesus maak. En dat U dit doen deur U woord en die Gees, dat U wedergeboorte in ons harte gewerk het. Dat U vir ons gawes gee, elkeen van ons gawes om U kerk mekaar, U liggaam mee te dien, U koninkryk te laat kom binne in hierdie wêreld, dat U ons so stuk vir stuk nuut maak,
in ons woon en werk, die nooit vir ons los nie, en dat U ons bezig is om ons die heerlijkheid te laat bereik wat ons in U het, Heer Jesus. U sê dat ons gaan deel in die heerlijkheid, en Heilige Gees, U is die Gees van heerlijkheid wat op ons is. So selfs al kry ons swaar, selfs al is dit deur fisiese vervolging, mense wat allerhande goed oor ons te sê het as Christene, weet ons dat ons U Gees in ons het, dat Heilige Gees U in ons werk. En laat het kragtig so wees, laat het vooral so wees met allemaal wat regtig swaar kry, dat U vir ons allemaal sal optel en dra, en dat die belofte van U nabyheid, U troos is, U intieme nabyheid, 'n werklikheid sal word, soos wat ons besig is met die woord. Ons bid het vir allemaal wat regtig in hierdie tyd baie swaar kry. Here, ons bid dat U vir hulle in besonder sal vashou. Ons is dankbaar dat U ook dit deur die kragtige werking van die Gees en ons leierskap het moontlik gemaak het, dat ons kerke weer eersdaags op nuwe forme by mekaar sal kan wees. Ons het nog baie wysheid van U nodig, Here, om te weet hoe om dit te doen. Maar dankie vir U voorsienigheid. Dankie dat U ons altyd deur moeilike tye heen bring en dat ons U kan vertrou daarvoor, en ons prys U daarvoor. En ons wil bid, Here, voordat ons mekaar los, vir U seën om by ons te wees. Vader, ons bid dat U oneindige liefde wat U op ons uitgestort het, deur U Gees en in deur Jesus. En Heer Jesus, U oneindige genade, U vergifnis, U skoon was deur die bloed, en Heilige Gees, U teenwoordigheid, U intieme nabyheid, by ons sal wees, as ons nou uit mekaar uitgaan. Lei ons, totdat ons weer Sondag so saam U kan loof en prys en luister na U woord. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Vriende, ek herinner maar net vinnig, as ons vinnig net weer op ons skyfie kan sit, aan die bydraes wat vir ons diakonale versorging gaan, en ek wil sommer net vinnig met julle praat oor 'n gefokuste barmhartigheidsgeval wat ons as GKR en ons blok, die Cross Culture Church, ons kruiskulturele bediening, saam aangepak het, en dit is om mense te help wat van die straat afkom, ouens wat verslaaf is aan dwelmmiddels. Ons het 2 manne in rehabilitasiecentrums op die oomblik, en dit kos 'n aardige bedrag. Die een is dan nou bietjie van ons hande af wat die finansiële kostes betref, want hy werk nou daar met Gareth, Jacobs gaan het regtig baie goed. Storm was 'n tyd lank uit, hy is weer terug by Diamond Recovery Center. So ons wil graag en besonder vra dat julle hiervoor bydra ook. Julle kan dit merk spesifiek vir rehabilitasie op SnapScan of Zapper of met jou EFT. Ek gaan 'n link saamstuur saam met hierdie ding net oor Gareth en sommer net sy getuienis rondom die hulp wat hy gekry het by Diamond Rehabilitasie Sentrum. So kyk asseblief daarna, asseblief draai hiervoor by. Baie baie lekker aand vir elkeen van julle.